Nancy almal. So ja, Robbie het vir my ook so 'n bietjie in die diep kant gegooi vanoggend. Gisterand het hy gesê skryf my report en dan lees ek dit en dan dit ook sommer klaar en vanoggend toe sê wel, ek het nou besluit julle help my maar nou self julle report lees. So dankie, Robbie, vir daai ene. Ek dink dit was 'n baie suksesvolle seisoen weer eens vir die Lions. Ons het wel net 13 wedstryde gespeel vir die seisoen in totaal. In totaal net in een klub verloor. Dis ook die enigste klub wat Andre Pienaar teen Nobles bowl. Ons het agt debutants gehad vir die season in die 50 overs en is altyd lekker om te sien dat die nuwe ouens deurkom en goed doen en perform. Ons T20 aanslag vir die jaar het geëindig in die pool stages, ongelukkig, waar ons die tweede plek beklee. Maar tog het baie spelers baie goed gedoen in die kompetisie. Ons het vele honderdtalle en 'n paar vyfers gesien die seisoen, maar ek dink ons hoogtepunt was die Vredenburg en Saldanha game waar die span 475 vir 2 aangeteken het. En ja, plek is het 273 in die 18. Ja, ek dink dit was ons hoogtepunt vir die seisoen gewees. Ek wil tog net, coach het so 'n paar mense uitgelig vir die first team supporters wise. Ek dink by die tweede span het ons meer as net 'n supporter, ons het 'n scorer, ons het iemand wat die telling elke over change, ons het 'n groundsman, Andre Pienaar, jou pa. Ek dink jy kan vir hom baie dankie sê van ons kant af. Ek kan onthou die een T20 wat ons daar gekom het en die groundsman het die pitch van die cover afgetrek en die water het almal oor die pitch geloop, hardloop en ons was 100% seker ons gaan nie speel nie. En Andre se pa het daar begin goedjies en bymekaar krap en begin hark en begin gras gooi en oor 'n halfuur te speel ons. So Andre gaan sê vir jou pa ons is baie dankbaar vir al sy hulp. Die Lions is nou back-to-back champions. Behalwe vir ons wedstryd in Wellington het ons al ons wedstryde met bonuspunte gewen. Wat ook wys die sterkte van die span en die klub. Die beste deel van my van die span is dat hulle mekaar se suksesse geniet. En ook die geselskap op en van die veld af. Maar wat vir my belangrik is, is dat ons geniet mekaar en dit is, jy speel nie net met 11 ander spelers of 10 ander spelers, jy speel met jou vriende. En dit is eintlik die beste deel van alles om 'n Lion te wees. En dan ek sal sê die woord wat die Lions die beste opsom is accountability. Almal wat 'n kans kry om te bat of te bowl, vat charge en hulle doen goed. Wat dit soms moeilik maak vir ander ouens om 'n kans te kry om iets te doen, maar selfs dan is hulle gesindheid goed en is hulle bly vir die ander ouetjie wat wel goed doen. So ek moet vir die ouens dankie sê vir hulle goeie gees as dit kom by daai aspek van die wedstryde. Maar manne, wel gedaan op 'n uitstekende seisoen. Hulle sê die moeilikste ding in sport is om 'n trofee te defend and we did that. Volgende seisoen, let's go for the double. Lions!